Goeiemôre almal. 'n Pragtige dag hier onder op die strand. En terwyl ek hier stap, vra ek sommer vir die Here wat is daar wat hy vandag graag vir iemand wil sê. Die son het opgekom, is 'n nuwe dag. En ons weet mos maar elke dag het sy uitdagings en dinge en goeders wat gebeur. Maar dit wat op my hart vanoggend kom, is dat soos wat die son vanoggend opgekom het en 'n nuwe dag aangebreek het, dat die Here sy heerlikheid sommer vanoggend so oor jou sal skyn en sommer net vir jou sal moed gee. En hy liedjie kom sommer so my hart op, so ou liedjie wat sê van môre sal die son weer skyn, miswolke sal dan verdwyn. Glimlag deur die stormwind, jy is mos 'n koningskind. Dis vir my so 'n pragtige lied. En is dit nie so waar nie? Miskien het jy dalk die laaste tyd deur 'n baie moeilike tyd gegaan en het vir jou gevoel jy gaan dit nie maak nie. En is net probleme op probleme en nood op nood en hartseer op hartseer. Maar ek glo die Here wil vanoggend vir my en vir jou sê, die son gaan weer skyn. Jy moet net moed hou. En hou jou oë op die Here, fokus op hom. Hy is ons bron, hy is ons hulp, hy is ons trooster, hy is ons krag. Bly maar net by die Here. Partykeer gaan ons deur moeilike tye en die Here het mos maar gesê vir ons in die woord dat op hierdie aarde gaan dit mos maar moeilik gaan, maar ons is nie alleen nie. En ek dink dit is iets wat 'n mens altyd moet onthou. Al voel jy alleen, ons weet mos as kinders van die Here, ons kan nie gaan op hoe ons voel en wat ons voel nie. Een dag voel ons so en die ander dag voel ons weer so. Nee, ons moet gaan op wat ons weet. En ons weet dat ons weet, die Here los ons nooit. Hy begewe ons nooit en verlaat ons nooit. Hy is altyd by ons en al gaan ons deur moeilike tye en probleme en storms en hartseer, môre sal die son weer skyn en sal die Here weer 'n nuwe dag maak en vir ons nuwe moed gee en nuwe hoop gee. Nog 'n liedjie wat sommer in my hart opkom is daai, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never comes to an end. En mag ons daarin vashou. En hierdie klippie wat ek vanoggend opgetel het, gaan ek sommer opskryf daar in die kantoor, dat môre sal die son weer skyn. Hy is bietjie klein, ek gaan dalk sukkel om met alles daar op te kry. Maar dis sommer my klippie vandag vir jou. En dat jy sal vashou in die Here, net jy sal moed opgee nie. Môre gaan die son weer skyn en dit gaan weer beter gaan en dit gaan weer regkom. So hou maar net moed en hou vas in die Here en mag jy 'n geseënde dag hê.